Okay, ek wil sommer so 'n klein ietsie met julle deel. Iets wat vir my uitstaan oor geloof. Ek moet sê, een ding wat ek die afgelope paar maande, wel eintlik al vir 'n baie lang ruk geleer het of agtergekom het, is dat hoe nader ek aan die Here beweeg, hoe nader ek aan God beweeg, hoe meer val die duiwel my aan. En dink vir myself, okay, dalk moet ek net so 'n bietjie wegbeweeg, so 'n bietjie minder bid, so 'n bietjie minder tyd saam met hom spandeer, dan sal hy my minder aanval. En dit gebeur nie altyd nie, maar ek flous myself en dan dink ek, okay, en in die oomblik wat ek let net meer op, tye wat ek meer tyd saam met hom spandeer, dan let ek meer op, okay, yes, hier val die vyand my nou lekker aan. En na ek by Origins was, op 'n retreat van Mosaïek, toe tel ek op dat 'n mens daai God my sterker gemaak en ek het oorgegee en nader aan hom beweeg. En as 'n mens werklik waar oorgee, al die maskers afhaal, totaal en al toelaat dat hy in jou woed en jou sterk maak en daardie tyd vir hom, jy weet, spesiaal maak, vir jouself en vir hom spesiaal maak, en daai tyd by hom is, maak hy jou sterk. En maak nie saak wat die vyand vir jou gooi nie, dit gaan nie iets aan jou doen nie, jy gaan nie bang wees nie. En al raak jy soms bang of geïrriteerd, wanneer dit gebeur, kan jy vir jouself sê, ek is sterk, God is sterk in my swakheid is hy sterk. En ek het hierdie mooi skrif gelees vandag wat vir my so perfek daarby pas, in Efesiërs 3 vers 16 tot 17, wat sê, ek bid dat hy deur sy gees uit die rykdom van sy heerlikheid aan julle die krag sal gee om innerlik sterk te word, dat Christus deur die geloof in julle harte sal woon en dat julle in die liefde gewortel en gegrondves sal wees. En dit is vir my so mooi as jy gaan en jou eie naam daarin sit en jy sê byvoorbeeld, ek bid dat hy deur sy gees uit die rykdom van sy heerlikheid aan Susan die krag sal gee om innerlik sterk te word, dat Christus deur die geloof in Susan se hart sal woon en dat Susan in die liefde gewortel en gegrondves sal wees. So, kyk bietjie in daai vers en onthou, as jy nader aan hom beweeg, sal hy nader aan jou beweeg en dan sal jy daardie krag in hom vind wat ek dink baie Christene, baie mense in die daaglikse lewe nodig het.